wat heb ik ooit gedaan om jou te verdienen? Weet jij dat mijn hart door die oe van die hemel raak gezien? Want nooit in mijn leven heb ik gedink dat iemand mij zo lief kan heen soos jij. Een engel gestuur vir my. Jy's die wind hier onder my vlerke, wat my hoop hou en die lach hou. Jy's die vuur wat brand in my, sodat ek kan skyn. Met jou kracht en sterkte leer jy my om te lewe. Jy's die rede, jy's die engel van my hart, want jy glo in my. Die kalmte spoel oor my, as jy naby my is. Jou arms bly die hawe, waar ek veilig rus. Om elke myl saam met my te loop, te glo en hoop dat ek my drome kry. Dis jy, een engel gestuur vir my. Dit begin bij je gevoel, in wat je voelt het jij bedoel. Wat was eerst een gedachte, blij nou door die nachten bij jou. Dit begin bij je gevat, wat jij wou het jij gevat. Ze zien met mijn storm, ze gooien wat je nooit zal berouwen. Hier die winter, die zomer, ik blijf maar een dromer voor jou. Een duizend jaar van nou, met Juliet, als arts voor jou, met Juliet. Je hebt gezien, laat die wereld maar schreeuwen wat hij wil. Duizend jaar van nou, met Juliet, ik vecht voor jou, met Juliet. Je hebt gezien wie geen om ons kan groeien wat ons wil. En of jij dit wil weet, ik zal jou niet zo gauw kan vergeet. Dit begin bij je gevoel. Dit begin bij je getrek. Jou hele leven voor mij hek. Jou lekker bek, jij was te slim voor jezelf. Vind het mooi om jou niet te wou. Dit begin bij je geweet. Dat ons elkaar niet kan vergeet.
Daar is iets wat je ziet in mij, iets wat je dal kan bevrijden. Hier die winter is zomer blij, maar ik droom er van jou. En 1000 jaar van nou, met Juliet als arts voor jou. Met Juliet, je hebt gezien, laat die wel op, maar schreef wat hij wil. En 1000 jaar van nou, met Juliet, ik vecht voor jou. Met Juliet, je hebt gezien, wie je om ons kan groeien wat ons wil. En of jij dit wel weet, ik zal jou niet zo gauw kan vergeet. Dit begin bij een gevoel. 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 Met Juliet als vaas voor jou. Met Juliet, jij weet het nou. Jij hebt gezien, laat die wel op, maar schreef wat hij wil. En 1000 jaar van nou. Met Juliet, ik vecht voor jou. Met Juliet, je hebt gezien wie je om ons kan groeien wat ons wil. En of jij dit wel weet, ik zal jou niet zo gauw kan vergeet. Dit begin bij een gevoel. Zit hem net boop aan. Xavier. Dames en heren, wat een ongelooflijke gezicht. Om vanavond hier te staan en hier die rugbyveld is vol. Dames en heren, ek dink, kom ons gee vir onsself een baie lekker handeklap, asseblief. Dames en heren, dit is my voorreg om hierdie verrigtinge weer te begin. Dit is ons 13de jaar wat ons hierdie Dassieser aanbied. En dit is vir ons regtig een besondere voorreg om u as ons gaste te hê, maar bovenal hierdie ongelooflike kinders se talente kan sien. U gaan vanaand sien van kinders wat regtig uit hulle kassies uit is. Dis kinders wat regtig by die huis nie kan dans nie, maar hier gaan jy hulle nie ken nie. Dames en heren, dis my groot voorreg om ons hoof, meneer Anton Noordman, vir die eerste keer by die Dassieser te verwelkom en te vra dat hy vir ons open en dan ook die amptelike verwelkoming te doen, meneer Anton. Goeienaand Britsies. Haasai. Welkom by die beste skool in die dorp. Ek sê mos, ons is so goed, hulle die dorp na ons vernoem. So great. Dames en heren, is vir my 'n voorreg om hier te staan vir die eerste keer. En om al hierdie gesigte te sien. En om die gemeenskap te sien wat betrokke is by ons skool. Dit is rarig geriem onder ons hart en ons hoop en vertrou jy elkeen geniet vanaand en dat jy elkeen die kind raak sien, want ons was al by revies, dan is jou kind daar achter, of jou kind sien klip, of die boom. So ons glo en vertrou jy gaan jy bloeikie sien vanaand, want allemaal hier vanaand is soos Michael Flatley, Lord of the Dance, en ons weet, dit gaan baie mooi wees. Ook net vir ons beoordelaars hierso, welkom, dit gaan baie harde besluite wees. Ek wil juist bietjie hoor by die kinders, wie gaan wen? Wie gaan wen? Goed, ek moet sê, ek het so bietjie favoritisme, maar ek sal nie sê nie. Maar die feit van die saak is, seuns en dogters, ek wil net vir jou 'n stukkie lees hier. En ek het gesteel. En dis van Karen Zoid. En sy sing daai liedjie. En sy sê, hulle sê ons moet glo net soos kinders.
Ons wil hê jy moet saam sing as die musiek begin speel en dans. En soek na geluk langs die pad. En as jy voel die lewe is net een groot gesaffer, reik jou hande uit en help 'n ander met minder as jy. Seuns en dogters, ons is in 'n bevoorregte posisie om hier by 'n pikskool te wees en met ouers hierso wat deel is van jou lewe en ouers wat betrokke is by hulle kinders en wat omgee. Kom ons gee vir ons ouers 'n lekker handeklap. Ek weet, dames en here, u kind is moeg. Hulle is nou 'n bietjie aan die einde. Ons matriek is op pad na die rekordeksamen toe. Van hier af is dit net boeke, né, manne? Ja, net leer. Maar ouers van my kant af, baie dankie vir die ondersteuning dat ons u kind vanaand kan hierso gebruik om bietjie deel te vorm van 'n tradisie wat al, soos meneer sê, etlike jare kom. En dit is vir ons baie lekker om die deelname te sien en meneer het nou vir my gesê ons is so 97.8.4 persentasie teenwoordig. So uit 100% leerders uit, is ons dankbaar. En seuns en dogters, net van my kant af, baie dankie vir die harde werk, vir die ure wat julle ingesit het en dan ook 'n besonderse dank aan meneer Boysen en juffrou Ferreira wat hierdie aand ook moontlik gemaak het, meneer Lou en sy klankspan, meneer Jacques Oosthuizen wat die velde gedoen het en dan aan ons onderwysers wat die SER leiers is en dan ook ons SER leiers daarso by elke graadgroep. Ons glo en vertrou dat dit wonderlike aand sal wees en aan elke ouer wat ook vanaand betrokke is met hulp en ondersteuning. Sien, dankie klankman. Goed, ek hoop jy het 'n wonderlike aand. Kom ons raak net so rustig en ons sluit die oë en ons bid net vir ons hemelse Vader. Liewe Jesus, baie dankie dat ons weet dat U 'n God is wat omgee. Here, U weet wat in elke mens se hart aangaan. U ken ons pyn, U ken ons happiness. Here, U weet wat laat ons stiek. En Here, as dit voel dat ons suffer, laat ons ons hande uitsteek en ander mense help met minder as ons. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Meneer, wat gaan met die ander een praat? Meneer Frik, praat met daai een. Ja, jy doen raad. Was reg baie dankie. Baie dankie meneer Noordman. Dames en here, daar's net so 'n paar reëlings wat ek wil deurgee asseblief. Dames en here, dit is 'n skoolterrein en dit is 'n terrein wat 'n rookvrye sone is. So asseblief dames en here, u kan nie tussen die mense sit en rook nie. U moet maar 'n plek gaan kry, maar asseblief dit bly 'n rookvrye sone asseblief. Dames en here, en dan daar by die verkope, u het gesien die BL, ons bestuursliggaam is in beheer van die verkope. Hulle nooi uit om daar te gaan ondersteun. Daar is ook ondersteunershemde te koop by Obaru. U kan daar gaan kyk wat die pryse is. Hulle het al die nodige inligting het hulle daar vir u as u wil deel word van die ondersteunersklub, veral met die oog op volgende week se Brits en Wagbos wedstryde die dag, se derby. So ons gaan maak gerus daar 'n draai en kyk of hulle u kan help. Dames en here, dis dan net nog 'n laaste ding. Ons het 'n bankkaart opgetel op die paviljoen. Dat as jy 'n bankkaart mis, kan jy by my kom kyk of hy joune is asseblief. Dames en here, dan is dit vir my 'n voorreg om weer vir mevrou Marlene Ferreira te vra om die bekendstelling te doen van die beoordelaars. En wanneer ons hulle roep, dan gaan hulle hier vorentoe kom dat jy kan sien hoe hulle lyk en dan gaan ons vir hulle aan u bekendstel. Dames en here, dankie mevrou. Goeienaand dames en here, dis my andermaal 'n groot voorreg om weer ons beoordelaars aan u bekend te stel. Ons kry elke jaar beoordelaars van buite af wat met 'n oop gemoed hier kom sit en baie graag wil kyk na dit wat die kinders vanaand vir ons bied. So ek begin in die eerste plek met meneer Hannes Pieterse asseblief.
Dames en heren, dit is die 13e jaar wat ons die SER aanbied. En Hannes is vanaf die begin een van ons beoordelaars. En enige iemand, enige kind of ouer wat te maak het met kultuur in Brits, almal van julle ken vir Hannes. Hy was self op skool baie betrokke by kultuur gewees. As jou kind hoegenaamd aan 'n kunstwedstryd in Brits deelneem in die drama afdeling, dan is Hannes ook die persoon wat jy ken. Hannes was ook vir jare betrokke by Hoërskool Brits, by die toneelafrigting, by ATKV toneel, wat hy met baie groot sukses vir ons afgerig het. Hannes is ons senior beoordelaar hierdie jaar en ek sê vir hom baie welkom en baie baie dankie vir die tyd wat hy ook hier by ons spandeer. Hannes, duisend dankies. Dan die volgende persoon wat ons graag hier verwelkom is mevrou Magda Labeskaghni. Ek dink die persoon wat die tweede langste betrokke is by die SER is mevrou Magda Labeskaghni. En as jy vanaand na haar kyk en haar pragtige baadjie sien met die musieknote daarop, dan weet jy ook dat sy ons musiekkenner is. Sy is 'n baie bekende musiekonderwyseres hier in die dorp en ek dink elke kind in die dorp wat betrokke is by enige musiekonderrig het al ergens onder tannie Magda se hande deurgeloop. Magda, baie baie dankie dat jy ook bereid is om elke jaar vir ons hier te kom help. Dan het ons drie nuwe persone hierdie jaar. Dis altyd goed om 'n bietjie nuwe bloed in te kry wat vir ons kom help hierdie jaar en ons wil vir hulle ook baie dankie sê. Ek gaan begin met Marizella Labeskaghni. Ons probeer om elke jaar by ons beoordelaars iemand te kry wat 'n kenner is op 'n aspek wat vanaand hier betrokke is. Marizel is vanaf 2003 al betrokke by Anay Erasmus Dans Atelier. Sy is 'n afrigter van verskeie dansstyle en sy het ook 'n Dance Teachers Diploma van die Dance Academy van Suid-Afrika verwerf. So ek is seker almal al die kinders in Brits wat in een of ander dansstyl onderrig ontvang, julle is almal met haar bekend. Marizel, baie dankie vir jou en jou bereidwilligheid om vanaand vir die eerste keer vir ons te kom help. Dankie. Goed, volgende op ons lysie is mevrou Liesel Moller. Mevrou Liesel is ook 'n ervare onderwyseres. Sy was lank by Hartbeespoort gewees en sy tans by Hama kom. Sy onderrig Engels, visuele kuns en drama. En terwyl sy by Hartbeespoort was, was sy vir baie lank verantwoordelik vir die skryf en die afrigting van hulle revues. So sy is verseker 'n kenner op daardie gebied en ons sien ook baie uit daarna dat sy vanaand 'n stukkie Britse tradisie saam met ons sal beleef. Baie dankie, Liesel. En dan het ons ook iemand bietjie van buitekant af ingevoer vir die aand. Die res van die persone hier agter my is almal plaaslik, maar mense moet daarom altyd so 'n bietjie iemand van buite af ook invoer sodat hulle ook kan sien dat ons in Brits ook baie doen vir kultuur en vir tradisie. En daarom vra ek dat u vir my sal verwelkom meneer Amir Leroux asseblief. Amir is 'n baie veelsuidige kultuurpersoon.
Hy het Afrika verteenwoordig in die Duale 7 continents, waar hy eerste uit 95,000 deelnemers geplaas is. Hy neem aan verskeie kunstefeeste, plaaslik en internasionaal deel, en hy is 'n befaamde cellis en ook 'n lid van verskeie kore. Almeer, baie dankie dat jy ook tyd afstaan vanaand om hier by ons te wees, en ons sien uit daarna om na jou ook te luister. Dankie. Dames en here, dit is dan ons beoordelaars vir vanaand. Ek wil net baie graag aan die gehoor voorhou wat die kriteria is waar volgens al die graadgroepe beoordeel gaan word. Die eerste kriteria is leerderverteenwoordiging. Nou, u het reeds gehoor wat 'n ongelooflike verteenwoordiging van leerders ons vanaand hier het. Dit is dan die eerste afdeling waarna hulle deelneem. Die tweede punte toekenning gaan vir dirigente, en dit gaan vir die optrede en die beheer van die groep, wat u verseker met my sal saamstem nie 'n maklike taakie is nie. Dan die derde afdeling waarvoor die leerderspunte verwerf, is die uitbeelding van die tema. Vierdens gaan dit oor die liedjie keuse ten opsigte van hierdie tema. In die vyfde plek gaan die beoordelaars vir ons kyk na die moeilikheidsgraad van die bewegings. Hulle gaan vir ons kyk hoe gelyk die bewegings is en die samesang van elke groep beoordeel. Dan is daar ook 'n punt vir die algemene indruk, die op- en afstap van die paviljoen en die entoesiasme waarmee elke leerder deelneem, en dan gaan die meeste punte vir die vermaaklikheidswaarde, want dit is tog immers waarom hulle deelneem, om elkeen van ons hier te vermaak. Baie dankie. Baie dankie mevrou Ferreira. Dames en heren, dit is dan vir my 'n baie groot voorreg om dan die program te begin met die graad 8s, en ek vra dan vir mevrou Henriette Venter en vir mevrou Charlene Oosthuizen om hier by my te kom staan asseblief, saam met Megan en Stefan. Nou, Megan en Stefan is twee graad 8 leerders. Hulle gaan hulle SER aan u bekendstel en 'n bietjie meer vertel oor die SER. Mevrou Venter of Henriette, soos ons al ken, en Charlene, hulle is die twee personeellede wat voorgeloop het, wat hande gevat het met die dirigente. En dames en here, dit wat u vanaand hier op die paviljoen gaan sien, is die werk van 16 oefendae. Vandat ons die eerste keer geoefen het, is dit gister die 16de dag wat ons geoefen het. So elke beweging, elke woord, elke iets wat gebeur op die paviljoen gebeur tydens skooltyd, het ons elke dag so 3 kwartier gekry en dan ons SER geoefen. Hulle 2 keer in die hele 16 dae het hulle op die paviljoen geoefen. Vandag het hulle 'n kans gekry om af te rond. So dames en here, dis 'n ongelooflike werk wat hierdie personeel saam met die dirigente doen, en daarvoor wil ek vir julle sê baie baie dankie. Ons waardeer julle. Ons raak baie keer geïrriteerd, julle raak geïrriteerd, maar ons waardeer julle baie baie dankie. Nee, Stefan, as gevolg van hierdie gedrag veroorsaak dit dat graad 8 nooit wen nie. Ai tog, ek's regtig jammer. Daar word gesê dat dit ongeken is vir graad 8 om in die top 3 van Dassie SER te eindig. Wat nog te sê as wenners uit die stryd tree? Maar hierdie jaar verander alles. Die graad 8 van 2023 is hier om hulle nuwe bordjies te verhang. Ons veg tot die einde toe, want ons is warriors. Die musiek wat ons gekies het, ondersteun ons tema in geheel. Omdat dit die deursettingsvermoë groei en verandering van die graad 8 teenwoordig. Dames en here,
Hou vas aan u sitplek gordel. Want this is our fight song. Ons wil ook net baie dankie sê aan juffrou Oosthuizen en juffrou Venter wat hierdie aand vir ons moontlik gemaak het. Dankie. Jy moet my sê wanneer ek moet speel. Ek is lief vir jou, Gabby. You ready? 3, 2, 1, go! Welcome to the Red Kingdom. Yeah. Tussen bosse en bome, tussen grense wag ons allemaal het more. Maar op 18 was ons allemaal verlore. Hoe kan ons verstaan? En wie weeg nou ons leven? Want net God alleen weet waar ons bewe.
want op 18 wou ons allemaal net lewe. Net een slag toe was jou lewe verby. Roep jy na my? Roep jy my terug na die kaplyn, my vriend? Deur die jare het die wêreld gedraai. Toe ons jonk was, hoe sou ons dit kon raak? Groter as groot is ons, sterker as sterkste, nog meer as meeste, beter as beste van die ooste tot die weste. Groter as groot is ons, daar is die een. Voel soos die grens verlaag, die wag voor jou mond, leen nou 6 voet onder die grond. My wit vlag wapper op die skip wat sink, my kom en sies verdrink, jy weet ek was as volge jak, jak in die nacht. Slaap in die dag, alles wat wacht na die dag ek wacht. Lijne wat weer raak, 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 raak. Maar het lijkt een lef, as jy vir my kyk, wil ek beter lyk. As wat ek was, ek was as volle jak. Lijne wat weer raak, raak, raak. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't kill you makes the fire. Dames en heren, soos ek gesê het, 16 oefeninge later, denk ek like hulle baie, baie goed. Baie geluk, die graad 8. Nou kom ons by die bietjie groter leerders, die graad 9. Dit is nou hulle tweede jaar wat hulle aan die SER deelneem. Mevrou Lise Marie Rousseau en juffrou Ilse Kutsie het voorgestap. Ek roep ook vir Lian Zay en Drian vorentoe asseblief. Baie dankie, julle is oulik. Plaas net julle juffrou in saamring. Nou, juffrou Lise en juffrou Louise. Ach, Ilse. Lise, Ilse, Ilse, Lise, selle ding. Dames en heren, baie dankie aan elkeen van julle twee.
Wat ook, ouens, dis hard, dis nie maklik nie. En graad 9's, weet julle, hulle raak nooit makliker nie. Dit raak net moeiliker. Maar jy gaan sien wat hulle met hulle reg gekry het, dames en here. 'N groot hand vir die graad 9's en dan stel ek vir Drian en vir Lian Zuy voor. Lian Zuy, hoor jy ook daardie gedoef, doef, doef? Jy weet mos. Hier is... Kan het... Gaan het aan. Voor die starships voorbij, Seil. Kom ons neem eers 'n selfie. Yes, Drian. Ek voel nou soos 'n albatros. 'N albatros? Ja, 'n vrou met 'n sterk wil. Nee, man. Jy's daai animal type. Toe. Wys daai beat. Kan ek nie eerder 'n trompetse wees en vir jou op my Suid-Amerikaanse trompet speel nie? Nou klink jy soos Anita van die Real Housewives van die Wynlande. Oeh, ek sal het laaf om in Stellenbosch te bly. Wel, leer net daar en gaan swa daar. Oeh, ek kan het net al klaar imagine, walking down the streets of Stellenbosch and feeling like a fireball. It ain't me. Ek is van 'n Britse afkomst en verkies my reën in die somer. Ja, ou halleluja handkies. Jy trek so met my aandag af met hierdie ou church clap. Wel, Jan, sy, piek jy dan vir ons 'n beat. Goeienaand, dames en here. Ek is Drian de Pree en dis Lian Zuy van Rooyen. Ons is die graad 9's van 2023 en ons bied aan piek 'n beat. Ons wil dan net ook asseblief 'n spesiale dankie sê aan juffrou Lize Marie Rousseau en juffrou Ilse Kutse vir al hulle harde werk en moeite. Dankie. Jy kan maar staan. Is ou reg? Asseblief, sit sagter daar die gedief, dief, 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 Doonie, hoef, hoef, met de lekker hoef, hoef, binnen aan my hoef, hoef, gee my bikkie. Tell me where the freaks at.
Stellenbosch. Through the dark side of the morning.
church mother in a church hat clap. Man, that sugar gave her color purple coming back clap. When that whole week beat you up and stretch you, but you hear that organ playing and remind you of your. Dames en heren, dit was dan ons graad 9's met Pick a Beat. En as jy nie nou op hierdie stadium al die beat gekry het nie, dan gaan jy dit by die volgende groep verseker kry. Die volgende groep is ons eerste groep van ons senior leerders, die graad 10's. Ek vra asseblief mevrou Sherine Olivier en Cecilia Engelbrecht om vorentoe te kom, as ook Kaitlin en Elmy. Kaitlin en Elmy gaan die serf graad 10 aan u voorstel en dan terwyl hulle nader kom wil ek net ook vir u attent maak en baie dankie sê aan die mense wat vir ons die borge gegee het om dit kan live streaming doen vanaand. As u kyk daar aan my regterkant, u linkerkant word dit gelivestream vanaand en daarvoor gaan u ook die borge aan die onderkant sien. Dames en heren, en daarvoor sê ek ook baie ons baie dankie. Ons het u insette daar ook baie baie dankie en baie ons waardeer dit regtig. Dames en heren, dan Sherine en Cecilia, een gedigte combinatie. Een combinatie wat jy nie met Heinz Koenkies kan aanpak nie. Jy moet fighting fit wees. Sherine en Cecilia, baie, baie dankie. Ons weet, julle is hart en sielie in en baie dankie vir julle moeite. Ons waardeer dit. Een hartelike goeie naand aan allemaal. Vanaand gaan die graad 10 kokadore vir julle wys hoekom ons een Michelinster verdien. Hier gaan ons nie net gaaie skop nie, maar ons gaan potte gooi. Op die spyskaart het ons heerlijke perihoener, smil om toast en pelouni en slik dit dan af met een milkshake. Baie dankie aan ons meesterkokke, juffrou Sherine Olivier en juffrou Cecilia Engelbrecht vir al julle moete en natuurlijk die wenresep. Graad 10's, dankie vir julle harde werk en smil lekker enthousiasme. Beoordelaars, baie dankie dat julle julle tyd afgestaan het om vanaand hier te wees. Elmy gaan nou vir julle die wenresep gee. Dankie, Kaitlin. Daar is 'n opwindende ding wat kop wys in Brits. Binne die volgende paar minute gaan voor julle staan die 10 kokadore slegs om te wen gebore. Nou as jy weet wat die Dassie Ser is en jy wil weet hoe ons dit gaan wen, sit terug en raak gemaklik. Die gratiens is baie verleidelik en ons gaan dit nou stap vir stap vir julle verduidelik. Bestanddele: 15 kg geduld, 1 koppie hoop, 'n koppie entoesiasme, 15 ml selfvertroue en 'n knippie sout. En natuurlik melk, eiers en meel. Metode: 1. Voorverhit jou oond op 110 grade, nie 109 nie, anders gaan dit flop. Maak seker jou melk is nie so suur soos die graad 8 se houdings nie en gooi dit in 'n bak. Nadat jy seker gemaak het jou eiers is nie so vrot soos die graad 11 se dance moves nie, voeg dit by die melk en meng. Voeg nou jou meel by die nat bestanddele, maar maak seker dis nie so oud en oor die muur soos die matriek nie. As jy net meel het wat 18 jaar oud is, druk dit maar deur 'n sif om daardie arrogante manier, ek bedoel, klonte te verwyder. Meng goed. Gooi nou jou beslag in 'n bak en druk dit in die oond. Bak vir 10 minute, nie 9 minute nie, anders gaan dit flop. Nooi nou al die grade om hierdie meesterstuk te aanskou, want binne die volgende paar minute gaan julle geserv word. Ma chère mademoiselle, it is with deepest pride and greatest pleasure that we welcome you tonight. And now, we invite you to relax, let's pull up a chair, as the dining room proudly presents your dinner. Be our guest, be our guest, put our service to the test. You high candy for the war. Say for the war.
Ottawa. Ottawa. Per un'or, per i Kentucky Fried, per un'or, per i lemonade heaven, per un'or, per i Kentucky Fried Chicken Licken, per i full chicken pie. Sauce, sei sensor, se no che manna di chi parli. Like toast and bologna. As you best got that a girl for my honey. Ach, we said mine and I like you. Jay, move on my clowny man for you, like a trony. I'm almost happy, mate. You're happy, but we're nervous, but what do bake you bake gelijk? You think I am from goud gemijk? I shall bake cake all bake gelijk, cause jij is niet van mij gemijk. Die snijkjes brood, met noodles op mijn skoot. Gooi, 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 milies, gooi, mooi, mooi. Gooi, gooi.
Wys my jou lemoene of jou boerpampoene. Ek wil so graag aan dit voel. Of jou kaalgatperskes of dat die moeite waard is. Ek sal het stijver vast, stop die vier binnen mij, voor het smelt door mij. Wil jy dit moet stop, wil jy dit moet wacht, of verdwijn, gooi je suiker op mij. Excuse me, doctor. What time is it? It's time for lunch. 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 It's lunchtime. Hey, what's for lunch? What time is it? It's time for lunch. What time is it? It's time for lunch. What time is it? It's time for lunch. It's lunchtime. Hey, what's for lunch? Dames en heren, u kan duidelijk zien, die seniors lyk een bietjie anders dan die juniors, maar allemaal nog so ver baie na by mekaar. Dames en heren, ek het hier nog een bankkaart ingegee, en u moet net daarop kyk, daar staan koeks. Kyk het asseblief, die ene is afgehaal, ons het die eienaar gekry, maar die ander ene is ook hier by ons ingegee. Dames en heren, dan nou, die volgende groep is ons graad 11s, en ek vra dat mevrou Roussel Staander en Esmerie van Sail na vore kom asseblief en ook Kaitlin en Jannes. Dames en heren, Roussel en Esmerie, ook een gedigtespan. Hulle vul mekaar ongelooflik goed aan en hulle is tyd vir niks. So dames en heren, van ons kant af Roussel en Esmerie, baie baie dankie. Hulle het eintlik 'n voordeel, want Esmerie is swanger, so hulle is eintlik 3 juffrouens wat afrig. So ons sê vir jou baie baie dankie en Roussel ook vir jou, ons waardeer jou. Kan ek hom af? Dames en here, met graagte stel ons die graad 11 SERD-groep van 2023 aan u voor. Ons is 160 passievolle leerders wat u gaan terugvat na die verlede van Maverick en blitsvinnige vliegtuie. Geniet ons voorstelling van Top Gun! Ja. Speel. Lekker daar.
I
Dames en here, so kom ons dan by die voorlaaste groep. Die laaste groep gaan die personeel item lewer. Maar voor hulle net een, ons het die twee bankkaarte is afgehaal, baie dankie. En nou is daar 'n selfoon ingegee uit die badkamers uit. So as jy 'n selfoon vermis, kan jy kom identifiseer by ons by die tafel asseblief. Dames en here, dan kom ons nou by die seniors, die graad 12s. Mevrou Manet Pelser en jou mevrou Ronay van Aart, as julle sal vorentoe kom, saam met Imke en Petrus asseblief. Dames en here, Ronay se eerste jaar, sy was by ons op skool en sy het die SER beleef. En toe ons hierdie jaar vra vir SER leiers, het sy dadelik gesê, meneer, ek wil dit doen asseblief. En Manet is 'n ou hand ook in die afrigting van die SER, so ons sê vir julle twee baie baie dankie. Daar's harde ure in en trane en beklei en maar op die einde van die dag kan julle baie trots wees wat julle hier gedoen het. Ons waardeer julle. Baie baie dankie vir julle moeite. Ons waardeer julle regtig. Baie dankie. Imke en Petrus. Goeienaand dames en here. Ek wil graag hierdie geleentheid aangryp om aan ons onderwysers baie baie dankie te sê vir hierdie SER. Sonder juffrou hulle sou hierdie SER nie die helfte gewees het van wat dit nou is nie. Ek wil ook net baie baie dankie sê aan al die voogte wat betrokke was by die SER, naamlik juffrou Sinay Everly, juffrou Susan Mini en meneer Nico van der Walt en vir al julle uithou vermoë, geduld en harde werk. Jessie Piet, ruik jy ook ietsie brand? Dit is die matrieks met 'n brandende begeerte om die graad 8s, 9s, 10s en 11s te wys hoe 'n ware vuur moet lyk. As ook natuurlik die SER wenners van 2023. Die matrieks is vuur warm, hulle is aan die brand. Dames en here, moet nie met vuur speel nie. Los dit eerder vir die matrieks van 2023. Sit terug en ontspan. Trek julle baadjies uit, want dinge gaan baie vanaand baie warm raak. Gooi julle hande in die lug en vier vanaand die dinamiet van ons matrieks van 2023. Se vier warm vertoning. Geniet die aand. Speel. 911, what's your emergency? Help! Help! Daar is 'n vuur by ons kompres. Die matriks is aan die brand. Fire burning on the dance floor.
sy so sweet, waarom sy so aan die brand, sy het die mooiste lyf in die hele land, sy so sweet, waarom sy so aan die I'm a fireball. To play with fire. Better look the other way. You can try, but you'll never forget her name.
is my ligte af. Ja. Dames en here, dit was dan die graad 12s. En nou 'n baie groot hoogtepunt van vanaand se Dassie Ser. En dit is 'n personeel item. En ons vra net dat die personeel gou by mekaar gaan kom terwyl die graad 12s hulle plekke gaan inneem op die veld asseblief. Dames en here, ek bestel aan u voor die personeel onder leiding van die hoofman oor 1000, meneer Noordman. Baie dankie dames en here. Dis my laat jy 'n vrou hoor met so diep stem, nee. Goed, hierdie twee ouens hier langs my sê nou hulle ken nog nie die woorde nie, so verskoon as hulle bietjie aflees. Hulle krip nie. Ek beloof. So, julle sal môre my in die kantoor moet kom sien, hoor. So, Mornay, hoe gaan het met Tina? Tina? Ek dog Tina is weg saam met Gili daar na die plaas toe. Wie is Tina? Nee, meneer, ek praat van Tina van Wyk. Sy dra te veel eyeshadow. Ja, ja, sy dra baie eyeshadow, my het jy al gesien, die boerepompie speel, hè? En ons almal weet wat doen 'n boerepompie aan my. Ja, Mornay, ek weet, maar dit is jy maak 'n fout. Ek weet ou maak op naweek groot foute, maar ek dink is bietjie tyd laat ons 'n bietjie loskom en laat ons 'n bietjie die deeg skud, nê. Nou, kom ons doen dit. Kom ons wys ons dance hare. Dit is my dance hare hierdie en ek is bly ek het hierdie magnifieke bos. Ek het vanoggend vroeg opgestaan om my punte te doen. Geniet die show. Also hare so groot. Because this is my dance hare. Pom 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 p
sy dra te veel eyeshadow. Te veel eyeshadow. Eyeshadow. Sy dra te veel eyeshadow. Sy so onorthodox, sy teen Mike Tyson loop op, sy so bang, chaos en dies, soos een skoot hoinkie versier. Haar naam is Tina van Wyk, die upper class het haar ontdek. Sy dra een feit, zef Paris Hilton preik. Sy dra een feit, zef Paris Hilton preik. Jy beweeg jou deeg op en af, links na rechts, kant na kant. Jy beweeg jou deeg. Daarna, wat maak ons hierdie naweek? Een grote foute, foute, van die kurpers kom die kant. Doe jou foute. Weet een grote foute, foute, van die kurpers kom die kant. Doe jou foute, foute, doe kijk ek prachtig hier na ze boude, boude. Doe my vrouw om die draai, kom die tos die val, houwe, houwe. Dames en heren, dit was dan die personeelse ser. Kom ons geef hulle weer een groot handeklap, asjeblief. Dames en heren, op die jaarprogram is dit hierdie week altyd vir ons een groot hoogtepunt in ons kultuurweek. Ons het laas week maandag aand begin met British Got Talent en hierdie week is dit nou Ser en dan volgende week is die muziekblyspel en dan eindig ons die week af met die Brits en Wagpost Derby. Dames en heren, dit is my dan regtig 'n voorreg om vanavond die drie items aan die voor te hou. Wat in onder andere die top 3 van ons British Got Talent was by die skool, terwyl die beoordelaars dan nou gaan die konfereer daarbo, dan gaan hulle ons vermaak met hulle items. Dit is Anne Lyon, 'n graad 12 leerder, Johanay Oberholzer, 'n graad 11 leerder, en Demarie Pieterse, 'n graad 10 leerder, wat ons gaan hulle items vir ons laat gee. En dan is daar in die einde 'n verrassingsitem. Ek gaan nie nou enig iets verder daarvan sê nie. U sal wel sien wie en wat gaan gebeur. So dames en heren, geniet hierdie 4 items wat nou voorlê, terwyl ons in die beoordelaars net gaan konfereer oor die punte en die bekendmaking van die wenners. Baie dankie. Wie is die eerste vraag? En? Oké, waar is hy? Wat er maak? Nee. Hallo, oké. Moet ek hom uit? Moet ek hom uit? Listen,
As ek kyk na jou glimlach, ek luister na jou lach, die prent in ons voorhuis, geraamtes in die kas, die meer en nou vol gaten, ons liefde so verlate, die stilte in ons kamer, kof het kinders in die strate. Sal jy vir my wacht, of sal jy eerder verder stap, in die diepte van die nacht, is door iemand wat daar buite wacht. Sal jy vir my sê, sal jy my sê, wil jy drome le, ek verloor is onder jou,
In die donker soek ek weer na jou. Die vlamme in jou hart het saggies na verdwyn. Die liefde in jou hart is nou 'n groot geheim. Die stukkies in die kamer en die stilte in die gange. Gekraakte potte water, kom ons soen, ek sien jou later. Sal jy vir my wag? Of sal jy eerder verder stap? In die diepte van die nacht is daar iemand wat daar buiten wag. Sal jy vir my sê? Sal jy my sê? Wil jy droom en lei? Ek verloor is sonder jou. In die donker soek ek weer na jou. Sal jy vir my sê? Sal jy my sê? Wil jy droom en lei? Ek verloor is sonder jou. In die donker soek ek weer na jou. Ek verloor is sonder jou. In die donker soek ek weer na jou. Ek is verlore sonder jou. In die donker soek ek weer na jou. Dankie julle. Hallo almal, my naam is Demarie. Ek sing vir julle WhatsApp, so geniet dit saam met my en sing saam. So 25 years and my life is still trying to get off the great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made of a brotherhood of men, whatever that means. So when I cry sometimes when lying in bed just to get it all out what's in my head, and I'm feeling a little peculiar. And when I wake up in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream the top of my lungs, what's going on? And I said, hey, yeah, yeah, hey, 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 yeah, yeah. I said, hey, what's going on? And I said, what's going on? And I try, oh my God, do I try? I try every single day in this institution. Oh, and I pray, oh my God, do I pray? I pray for revolution. And I said, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah.
girl said, hey, what's going on? And I said, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? Boy, thank you. The heat, so let's take a ride on the pontoon, making waves and catching rays up on the roof, jumping out the back door, act like you don't want to party in slow motion. I'm out here in the open, motorboating on the pontoon. On the pontoon. Back this bitch up into the water. On the pontoon. Nanki. Thank you.
ek mag nie. Sê dit vir hulle. Wat doen ons nou om jou? Nee, ons gaan eers hier wat se naam afkondig. Die wenners. Ja, maar nou sê hulle is nou nog nie hier nie. Oh my soul, kan hulle nie langer vat nie. Oom Jakkie, kan ons lang background music speel? Ja. Dames en heren, ons gee net gauw kans, ons is net bezig om die punte nog klaar te maak. Hulle gaan nou vir ons die uitslag bring. Dames en heren, dit is nou op daardie stadium van die aand waar daar nou wenners aangekondig gaan word. Ons het besluit om die jaar al die kategorieë waarvoor hulle beoordeel is, 'n wenner te kies. So daar is 9 kategorieë gewees wat mevrou Ferreira genoem het vanaand. En ek gaan vir u die wenner van elke kategorie gee, en dan sal ons daarna die top 3 bekend maak. Dames en heren, meneer Noordman het gesê dat daar 97,8% verteenwoordiging was, en dit is regtig ongelooflik om te sien dat kinders op 'n woensdagaand nie in die strate is nie, maar hulle tyd verwyl hier, op die paviljoen, waar dit met julle kan deel. Ek dink dis 'n voorreg wat ons het, om met die kinders te werk. En dames en heren, die product wat u hier sien, is komende van u af. En daarvoor sê ons baie dankie. Ek het nou vanavond al baie gesê, dat ons die personeel waardeer, maar ek wil graag van die skoolse kant af sê, ons waardeer u. Ons waardeer u insette, en wat u vir die skool beteken. En hierdie kinders, weet ek, is baie dankbaar vir een en elkeen van u. Kom ons gee weer vir onsself een lekker handeklap, asseblief.
Dames en heren, dan die eerste categorie is die leerderverteenwoordiging. Met andere woorden, dis die hoeveelheid kinders wat vanavond hier is, wat deelneem vanavond. En die leerderverteenwoordiger wenners is hierdie jaar die graad 12's. Goed, dames en heren, die tweede categorie, die dirigente, die optrede en beheer van die groep, is hierdie jaar die graad 10's. Die derde categorie is hierdie jaar vergelyke bewegings. Nou, dames en heren, een van die beoordelaars het nou daarvoor gesê, die dansjuffrou of dansafrigter het gesê, sy haal haar hoed af om hierdie type moeilikheidsgraad van danse in 16 ure by so 'n groot groep kinders in te oefen. Sy sê dit vat haar om met so met kleine groepe te werk 6 maande om dit te kry waar ons het gekry het na 16 ure se werk. So daarom vir gelyke bewegings het ons 'n baie baie kop aan kop. 3 grade deel die moeilikheid die gelyke bewegings. En dit is graad 8. Dis die graad 10's. En die graad 11's. Die vierde kategorie, die liedjiekeuse ten opsigte van die tema wat hulle gekies het. En die wenners is hierdie jaar die graad 10's. Die volgende kategorie wat gaan oor samesang. Dit is dit wat u op die paviljoen gesien het, dat die kinders saam gesing het. En dit gaan ook 'n gelyk op uitslag wees tussen die graad 11's en die graad 10's. Die volgende kategorie gaan oor die uitbeelding van die tema. Die personeel en die dirigente het 'n tema gekies en alles rondom dit moet by mekaar pas. Van elke beweging, elke bietjie detail moet gaan om die tema uit te beeld. En hierdie jaar gaan dit aan die graad 10's. Die volgende kategorie gaan oor moeilikheidsgraad. Nou dames en here, ek dink dis 'n baie moeilike kategorie om 'n moeilikheidsgraad hieraan te koppel. En hierdie jaar se wenners graad 12. Die tweede laaste kategorie gaan aan die algemene indruk, entoesiasme, op en afstap van die paviljoen. Hierdie is ook 'n kategorie wat gedeel word. En dit is die graad 11's en die graad 12's. Dames en here, dan het ons die laaste kategorie gaan oor vermaaklikheidswaarde. Dit wat u hier laat bly het en nie geloop het nie. Dames en here, ek op hierdie stadium wil ek net vir u sê dat die top 3 ser deelnemers grade het die volgende punte behaal. 80,5
81,1 en 82,5. So jy kan sien, dis bitter, bitter naby aan mekaar. Ons het ook dit gou vergelyk met laas jaar se uitslaa. En die kwaliteit is hierdie jaar baie hoër as laas jaar. En daarvoor wil ek hê ons met ons kinders 'n handeklap gee voor. Die laaste kategorie is die vermaaklikheidswaarde. En dit word ook gedeel hierdie jaar deur 2 grade. Dit is die graad 9's. En die graad 12's. Dit is dan my voorreg om meneer Anton te vra om vir ons die wenners, naaswenners en die derde plek aan te kondig. Baie dankie meneer Boysen. Seuns en dogters, punte word afgetrek nou vir ouens wat raas. Kom sien wie verloor punte. Ja. Goed, dames en here, ek dink ons kan net weer eens vir meneer Boysen en juffrou Ferreira ook baie dankie sê. Ook ons beoordelaars, ons waardeer julle betrokkenheid. En dan dames en here, with no further ado, sal ons graag die volgende lees en dit is van 3, 2 na 1 toe. En in die derde plek, die graad 11's. Dan in die tweede plek, die graad 4's. Oh, sorry, onderste bo. In die tweede plek, die graad 12's. En dames en here, ons wenner van 2023 is Dassiester, die graad 10. Weer kans vir die graad 10's om hulle serf vir ons te doen as wenners. Dames en here, die graad 10's. Ons gaan nie weer die inleiding doen nie. Ons begin daar waar julle op die paviljoen is, asseblief. Baie dankie. Die regente, julle kan julle plek kom inneem.
voor die graad 10's deelneem. Brian Foster, jou sak is hier by my. Kom kry hom net asseblief. En hier is ook 'n verlore sleutel wat opgetel is as enige iemand hom soek. So, kom ons gee vir die graad 10's geleentheid. Ma chère mademoiselle, it is with deepest pride and greatest pleasure that we welcome you tonight. And now, we invite you to relax, let's pull up a chair, as the dining room proudly presents your dinner. Be our guest. Be our guest. Put our service to the test. You high candy for the war. Very honor, very Kentucky Fried, very honor, very lemon and the heaven, very honor, very Kentucky Fried Chicken again, very full chicken brine. Boom, bada, boom, bada, fuck you.
Vast. Stop die vuur binne my voor het smelt door my. Wil nie jy dit moet stop, wil nie jy dit moet wag, wag, wag. Of verdwijn, gooi je suiker op my. Doctor, what time is it? It's time for lunch. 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 It's lunchtime. Hey, what's for lunch? What time is it? It's time for lunch. Dames en heren, daar is nog net 3 blikbekers oop om te verkoop daar by die verkoopareas as jy nog een wil hê. Dames en heren, dan vraag ek dat al die leerders van Hoërskool Brits op die paviljoen sal by mekaar kom. Of aan die voorkant en ook die personeel asseblief. Kom ons werk gou saam, seuns en dogters, en ons kom allemaal op die paviljoen by mekaar. Maak my vol van die kante af asseblief. Wat aan jou vrou? Wat aan jou vrou? Julle sal moet helemaal opskuif asseblief. Nico Venter, Nico Venter, ek het iets hier by my wat aan jou behoort. Jy kan kom haal asseblief. Nico Venter. Opgetel, weet jy wat daar is nie. Ouens, julle moet asseblief op by mekaar staan. Die personeel asseblief hier voor by die al die ander personeel. En dan maak asseblief vir ons vol van die kante af asseblief. Ouens, jy moet baie opskuif, jy moet tot heel bo gaan asseblief. Daai graad 10 daar bo. Gaan vir my op tot heel bo. Asseblief skuif op, skuif op, skuif op. Asseblief maak vol die matrikulante in daai hoek, maak vol van bo af asseblief. Jy hoef nie nou in graad verband te staan nie, ouens. Oké. Okay. Kom, seuns en dogters, help gou gou. Milan, kryf my daai Milan, kryf my daai onder ouens wat hier inkom. Daar's nie plek vir almal bo nie.
Maak vol onder asseblief. Ouens, julle moet by mekaar staan. Skouer aan skouer asseblief. Kan ek vra dat daai ouens asseblief daar bo net vir ons die middel vol maak dat ons in 'n blok staan asseblief daai graad 10s daar regs links bo kom maak dit vir my onder vol asseblief ouens baie dankie seuns daai twee graad 9 seuns wat daar staan met die groen nee graad 8 seuns dankie maak vir ons hier in die middel vol daai ouens asseblief Petrus. Waar is Petrus? Waar is Andries? Andries van der Westhuizen, kom ook hier asseblief. Raai seuns en dogters, dankie Petrus, ek gaan jy insit. En jy begin. Of van Jakkie, meneer Jakkie, gaan jy begin? Gaan jy tel? Of... Skoonie. Ok, nou bly julle allemaal stil asseblief. Jy staan mooi op aandag. Ons gaan die skoonlied sing. So doodstil asseblief. Wacht vir jou. 1, 2, 3. Andries, is jy reg? Dames en heren, geen vir my plekje daar voor by julle. Dames en heren, staan jy my tree terug. Staan jy tree terug, asseblief. Baie dankie, daar nie plek is vir Andries. Right, ouwens. Die grootste een van ooit. Bly. Oh, is geen kans op Petrus asseblief. Staan het gehou oomblik stil. Oké, kan almal vandag asseblief. So bly asseblief. En dan wil ek ook het baie geluk sê aan die graad 10's. Julle is die eerste graad, ek glo in hoërskool Britse geskiedenis, waar die graad 10's wen. Nee. Ok, maar baie geluk.
Dan vraag ik alsjeblieft, als Randy en Funi nog niet zo is, dat zijn we vanaf voren toe komen, alsjeblieft.